Goeienaand en hartelijk welkom by die volgende program van Tienerzone hier op die kanaal met Goeie Nuus in jou eie taal, waar ons elke week kuier by nog 'n talentvolle skool. Nou, hierdie week is dit geen uitsondering nie, wat ons kuier by seker een van die grootste toerisme attracties in die land, Jeffreys Bay. Dis vir al die Transvaalse kykers, al die Gautengers, wat in hulle duisende afstroom elke December vakansie. Nou ja, ons is nou hier in die seisoen wat het nog nie vakansie is nie, en ons kuier by een van die unieke skole, die Global Leadership Academy. Nou, hierdie skool bied onderrig in Afrikaans sowel as in Engels, en hulle is verseker uniek in die sin dat hulle geleë is in 'n winkelsentrum hier by die Checkers area in die dorp. Hulle het verseker ook die grootste snoepie fasiliteit, wat hulle kan sommer op 'n daaglikse basis alles gaan koop wat hulle nodig het by Checkers wat loopafstand is van die skool. Ek is Antoine Bogus en vanaand verwelkom ek jou by niemand anders nie as die Global Leadership Academy. Dis reg, hier in Jeffreys Bay, net hierna as ons weer terug, dan kyk ons wat hierdie leerders alles vir jou na vore bring op talentgebied. Hulle het 9 soliste wat die stryd gaan aanpak in die grootste skolesangkompetisie in die land, Solis vir Christus. Skuif so 'n bietjie nader en kry daai koffie en beskuit byderhand, want net hierna as ons weer terug, dan kyk ons wat hierdie leerders alles op een verhoog vir jou na vore bring. Hallo julle, ek hoor daar's 'n special by Checkers. Julle moet graag, julle moet 'n draai kom maak. My name is Palesa Sotosa. I am very happy to be in this school and I thank all the teachers and everyone who actually came in a long way with us and everything. We've been through a lot, but we actually conquered. Thank you. Hallo, ek's Billy. Ek wil net sê Jale is baie lekker skool en die onderwysers is lekker jonk. Hulle maak doen al saam met ons en ja, ek wil net hallo sê vir almal wat kyk. Daai kant van die TV. Hallo, ek is Angelique Mengu en ek is van Global Leadership Academy in Jeffreys Bay. So ons skool JLA is 'n baie unieke skool en ons is baie gaaf om 'n sulke skool te hê in Jeffreys Bay. So ek wil net dankie sê vir u wat u vir ons gedoen het om vir ons 'n sulke skool te bring hierso, en dankie. My naam is Twilie Fleischer, ek is in JLA. Ek is in hierdie skool van graad 8 af en ek het regtig baie geleer. Dis 'n Christelike basisskool en ek glo dat as meer mense net kan sien wat 'n wonderwerk hierdie skool in mense se lewens kan maak, sal hulle net die skool soveel meer waardeer. Ek is Maritje McFarlane, 'n hoof van Double Leadership Academy in Jeffreys Bay in die Oos-Kaap. Ons het 230 leerders. Ons het verlede jaar ons eerste matriekklas gehad wat 'n 100% slaagsyfer gehad het, waarvan 'n hele paar van ons leerders 7 A's gekry het. En dan is ons ook op kultuurgebied sommer vinnig in die kol, aangesien 3 van ons leerders en 1 onderwyser gekies is om die Suid-Afrikaanse kampioenskappe in kunste oor see te verteenwoordig. U sal vra hoekom 'n skool in 'n winkelsentrum? Maar ons skool het ontstaan vanuit 'n visie van 'n sendingorganisasie, die Global Challenge Expeditions, waar jong mense na 'n jaar se diens gevoel het hulle wil iets anders doen as net 'n gewone 8 tot 5 werk. En het my man en die organiseerder Annemarie Franken gedink dat 'n skool so 'n wonderlike geleentheid is vir jong mense om rolmodelle vir die tieners te wees, want daar's so min positiewe rolmodelle. Ons het begin met 60 leerders. Na die eerste kwartaal was ons 100. Ons het leerders, Afrikaans, Engelse leerders. Ons het leerders van 9 verskillende lande. Ons is ook baie betrokke by uitreiking. Ons is 'n leierskapsakademie. So ons wil baie graag hê dat ons leerders moet leer om standpunte kan inneem, om te staan vir iets, om ook diensleierskap te kan beoefen. Ons is ook baie opgewonde oor die kampus wat ons hier het. Aanvanklik was die idee van 'n skool in 'n winkelsentrum vir mense baie vreemd en wou hulle vir ons net een klein, soos hulle in Engels sê, warehouse gee. Die mall het toe vir ons gesê, maar hulle kan daai klein gedeelte wil vir ons gee eers die maartmaand klaar het. Die volgende dag het hulle vir ons gekontak en vir die adjunkoor Stefan Klein gevra om saam met hulle na toe te kom. En toe het die man so die klasse afgetel. 1, 2, gevra eers vir hom hoeveel het ons nodig
En hy sê toe 10 klasse. En hulle tel dit toe af en hulle sê toe vir ons, maar hulle sal hierdie 10 klasse vir ons gereed hê vir presies dieselfde prys. Hartlike goeie naand kykers, ek is Stefan Klein dat Jinkoof hier by Global Leadership Academy. Soos jy kan sien agter my is dit 'n baie unieke skool hierdie. Ons is in 'n winkelsentrum en wat wonderlik is is hierdie glas hier agter my is deursigtig. So ons as personeel kan altyd die kinders dophou. Hulle kruip nie weg agter sementmure en doen kwaad nie. Ons hou hulle goed dop. Iemand het vir ons so 3 jaar terug 7 hektaar grond geskenk en ons is besig om daai grond nou te ontwikkel en die ontwerp van daai nuwe skool is baie dieselfde waar ons ook besluit het om die mure tussen die klasse deursigtige glas te doen en om hierdie atmosfeer te behou want ons het soveel waarde wat hierin opgesluit is, ons moet dit net dupliseer. En dan gaan ons ook vir julle wys ons bou vir behuising bou ons Canadian Butt and Pass log homes. Nou dit is soos hulle dit daar in Kanada en in Switserland bou. Die huis wat ons nou mee besig is die eerste van 10 waar binne 8 studente en 2 personeellede gaan bly. Dis amper 'n koshuis verblyf, maar so 'n bietjie alternatief om die familiebande en so aan te kan bevorder, maar is totaal eco-vriendelik en word gebou uit bloekomstompe wat herwin word. Ouers is baie welkom om ons te skakel. Ons neem leerders van oor die hele land wat in deel in ons visie. U kan ons skakel by 042-293-3053 of u kan ook ons webwerf besoek by www.gla.jby.org. Stem vir my. Hoe moet jy laat jy sê hulle toe? Wie wil jy graag hulle sê daar by die huis wat vir jou kyk vanaand? I just want to say hi and please vote for me. Vote for me, please. Please vote for me. Please, please vote for me. En wat wil jy vir al hierdie leerders vra vir jou toe kom doen vanaand? My toe kom ondersteun. En wat wil jy vir hierdie leerders vra vir jou toe kom doen vanaand op die program? Toe kom ondersteun en het geniet. Come support and vote for me. What would you like to ask the learners to do for you tonight? Well, my surname is Green, so go Green. En dis jou 9 finaliste wat vanaand gaan deelneem aan die Solis vir Christus landswye sangkompetisie. Wie gaan vanaand ry Suid-Afrika en wie gaan vanaand bly in die grootste skole sangkompetisie in die land? Wel, daar's net een manier om uit te vind. Bly vasgeneel agter jou kassie. Want aan die einde van vanaand se program dan vind ons uit wie 'n stappie nader is aan hulle deel in meer as R70,000 in pryse op die spel. In GLA, I've learned that integrity is the best and that you must always be yourself. GLA is the best school ever! Hallo allemaal, ek wil allemaal baie graag groet wat my ken en dis 'n baie groot eer om allemaal te groet en ja, lekker dag aan verder. GLA het my lewe verander, die onderwysers ondersteun al elke student individueel met alles wat hulle doen. In GLA, I've learned leadership skills and how to be myself. Hi, I'm Mandy Limba. I just want to say hi to all my friends and families and that I hope you'll be watching and enjoying it. Thank you. In GLA, I've had lots of fun and made lots of new friends. Hi, my name is Michelle Williams. I just want to send a shout out to all my friends and family out there, the Williams family. Yippee! We have learned to respect others and to express ourselves. It is eigenlijk an amazing school. Ek het van oorsee af gekom. En hierdie skool is een van die beste skole wat ek al by was en ek was al by baie skole en ek geniet dit net so baie, daar is soveel om te doen. Ek bedoel, een persoon sal nie alles kan doen wat hierdie skool het om vir mense te offer nie. Naam is Marnie Vosloo en ek hou baie van die skool oor amazing personeel
en die skooldrag. Spreuke 3 vers 5 sê, vertrou volkome op die Here met al jou hart. En ek het geleer in die skool dat ek net die Here kan vertrou in elke omstandighede. En ons leer so baie en ons vertrou net die Here in elke omstandighede en ons sien die vrug wat daar uitkom. Ons ouer gemeenskap is baie betrokke by die skool. En hulle dan ook 'n ondersteunersgroep gevestig waar sonder ons regtig nie alles gedoen sou kry nie. En dan het ons 'n baie besondere personeelkorps wat regtig groot opofferinge maak om hier skool te hou en dit met vreugde doen. En ons wil dan ook vanaand spesiaal vir hulle baie dankie sê en vir hulle sê dat hulle vir ons kosbaar is. En ons hoop almal gaan nog lank by ons bly.